Goeiedag vriende. Vandag lees ons Filippense 3 hiervan vers 7 af. Dis Paulus se woorde, hy skryf: "Maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Ja, nog meer. Ek beskou alles as waardeloos want om Christus Jesus my Here te ken oortref alles in waarde. Ter wille van hom het ek alles prys gegee en beskou ek dit as verwerplik sodat ek Christus as enigste bate kan verkry." En een met hom kan wees. Vrygespreek. Nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Al wat ek wens, is om Christus te ken. Die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word sy dood. In die verwagting, dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Ek sê nie dat ek dit alles al het, of dat ek die doel al bereik het nie, maar ek span my in om dit alles myne te maak, omdat Christus Jesus my reeds syne gemaak het. Hoor jy, Paulus kom sê, Christus het hom gevat. Vers 12. Christus het my syne gemaak. En sy gevolgtrekking daaroor is, alles wat in my verlede lê, is waardeloos. Alles wat ek gevat het, alles wat ek by mekaar gemaak het, alles wat ek gedink het, is goeie dinge om te hê en om te wees, was waardeloos. Alles is bleek in vergelyking met wat met jou gebeur wanneer Christus jou vat. Want dan sê in vers 9, is jy vrygespreek, omdat jy glo. Paulus, wat die Christene nie kon vat nie. Paulus, wat die kerk van die Here so nie kon vat nie, dat hy gedink het hulle moet wortel en tak uitgeroei word. Toe Jesus Christus hom vat, toe vat hy 'n nuwe lewe. En toe vat hy die vryspraak deur geloof. En hy sê, ek kan nou heen gaan waarheen ek wil, waarheen ek moet. Maak nie saak hoe steil die pad is nie, maak nie saak watter dinge daar aan my pad lê nie, watter hindernisse daar aan my pad kom nie. Christus het my syne gemaak. Ek weet, dit is 'n term van veiligheid, van verhouding en van beskerming, van hy dra wanneer ek nie meer kan nie. En daarom sit ek alles in om 'n hele lewe vir hom te leef. Besef jy dat Christus jou ook so gevat het? Besef jy wat dit is dan wat jy uit hierdie lewe uit kan vat? Gaan nie oor geld en goeders nie, maar dit gaan oor vryspraak, dit gaan oor geloof, dit gaan oor vreesloos dan lewe na die toekoms saam met hom. Vat dit. Shalom.
ons bid weer dat U ryk mag kom en kom U